dalk die Moervallei? Weet julle dalk wie daar so bly? Thuis in sy moehuisie, daar is hy. 'n Vriend soos min en 'n held daarby, dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Weet julle wat die tyd is hier? Vernader skuif vir 'n avontuur. Wie laat ons kraai van pure plesier vir 'n storie van sy nuutste gier? Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam. Ons is amper daar, nog net 'n klein entjie. Mens kan die moer se huis van hier af al sien. Dit het vroegdag al begin reën en teen die middag so hard gereën dat niemand sy neus by die deur wou uitsteek nie. Almal was by die moer se huis toe Tjoek Tjoek kom kuier. Hallo Moomin, ek het vir julle kom kuier. Hallo Tjoek Tjoek, kom in. Mama, Tjoek Tjoek het kom kuier. Kom maar in, Ninnie, jy hoef nie bang te wees nie. Hulle sal niks doen nie. Huh? Is daar iemand saam met jou? Ek het 'n maatjie saamgebring. Haar naam is Ninnie. Huh? Ninnie. Ja, kom in, Ninnie. Maar hier is niemand nie. Toe maar, sy is hier. Mens kan haar net nie mooi sien. Regtig? Wel, sy is baie skaam, veral as sy vreemde mense sien. Luister, ek gaan vir jou die deur ooplos en dan kan jy maar later inkom as jy lus voel. Sies tog maar sy gaan verskriklik nat word. Ek weet nie of dit regtig soveel saak maak as mens heeltemal onsigbaar is nie. Huh? Hallo Tjoek Tjoek, dis lekker om jou weer te sien. En nou, waarna kyk almal van julle? Vertel ons van Ninnie, wat het met haar gebeur? Julle weet tog, as 'n mens regtig bang is vir iets of iemand, kan jy heeltemal onsigbaar raak van vrees. En ek dink dis presies wat met klein Ninnie gebeur het. Arme, arme ding. Hoe so? Wel, julle sien, Ninnie bly by 'n vrou wat na haar kyk omdat sy dink dit is haar plig. Maar die vrou hou nie eintlik van kinders nie en daarom hou sy ook nie van Ninnie nie en sy behandel haar baie sleg. Sy word nie kwaad en gil en skree op haar. Dit sou dalk nie so erg gewees nie. Raas sy dan met haar? Nee, sy praat so te sê nooit met Ninnie nie. En as sy nog vir haar iets sê, dan is sy koud en sarkasties. Wat beteken sarkasties? Laat ek sien. Sê nou maar jou voet hak eendag vas en jy val teen 'n tafel en stamp die goed daarop om. Wat dink jy sê jou mamma vir jou sê? O, ek weet. Sy sal vir my vra of ek seer gekry het. Ja, en party mense sal dalk kwaad word, maar die vrou by wie Ninnie bly sal nie een van die dinge doen nie. Sy sal voor Ninnie gaan staan en sê, dit mag miskien jou simpel idee van dans wees, maar sorg asseblief net dat jy uit ander mense se kos uitbly. Dit is sarkasme. Maar dis verskriklik. Ja, dit is wat sy elke liewe dag met Ninnie gedoen het. Sy het nooit met haar gepraat nie en as sy wel vir haar iets gesê het, was sy sarkasties. Dit het Ninnie baie hartseer gemaak en sy het stadig begin wegraak. Sy het dowwer en dowwer geword totdat sy verlede Vrydag heeltemal weggeraak het. Sy's tog arme Ninnie. En die vrou het haar toe vir my gegee. Sy sê sy kan nie na iemand kyk wat onsigbaar is nie. Nou is sy hier. Ek hoop jy die vrou 'n baie goeie les geleer, Tjoek Tjoek. Ek hoop ten minste jy het haar 'n goeie pak slaag gegee. Nee, wat dit doen net mooi niks aan sarkastiese mense nie. Ek het Ninnie saam met my huis toe gevat. Nou het ek haar hiernatoe gebring sodat julle haar kan help om weer sigbaar te word. Wel, ons voel baie geëerd dat jy haar na ons toe gebring het, maar ek is nie so seker of ons kan Ja, help. ek verstaan, maar as daar enigiemand is wat haar sal kan help, dan is dit Moe Mama. En sy kan met Moomin speel. Sê my Tjoek Tjoek, kan die dingetjie daarin praat? Nee, toe sy onsigbaar geraak het, het sy ook haar stem verloor. O, genade. Ek sal baie graag nog 'n speelmaatjie wil hê, maar hoe gaan ek met haar speel as ek haar nie kan sien nie? Sy sal elke keer wen as ons wegkruipertjie speel. Die aaklige ou vrou by wie sy gebly het, het 'n klokkie om haar nek gehang, so julle sal altyd weet waar sy is. Luister, daar's iemand by die deur. Oh, dit moet seker klein Ninnie wees. Ai, kom in, Ninnie, kom drink saam met ons 'n koppie tee. Toe kom in, jy hoef nie bang te wees nie. Dit is jou nuwe huis en die mense by wie jy gaan bly. Die moe sal baie goed na jou kyk. Dis moe mamma, moe pappa en dit is moe min. En dit is my vriende, Moe my, my my en Snif Snaf. Ons was nou net besig om tee te drink, Ninnie. Wil jy nie ook hê nie? Dit is te sê as jy kan drink. Of 'n bietjie koeldrank. Ek gaan gou koeldrank aanmaak in geval jy eerder daarvan wil hê. Stap maar deur eetkamer toe, Ninnie. Jy kan sommer op enige stoel gaan sit. Sal mens die koeldrank in haar maagie kan sien. Ek is jammer ek kan julle nie meer vertel nie. Ek het julle alles van haar vertel wat ek weet. Ek hoop regtig julle sal haar kan help. Ek weet dat julle baie goed sal wees vir haar. Ek seker sy sal geen probleem wees nie. Hier is jou koeldrank, Ninnie. Hier. Ek sal ongelukkig nou moet gaan, mense. Ek het nog 'n paar ander dingetjies om te doen, maar ek sal so af en toe kom inloer om te hoor hoe dit met Ninnie gaan. Baie dankie vir die tee. Dit was lekker. Dis 'n plesier, Tjoek Tjoek. O, oh, Wat is dit? ek het skoon vergeet. Julle het ander gaste wat op die oomblik hier kuier. Wat is hulle name nou weer? O oh, ja, jy praat seker van Doodles en Googles. Nee, hulle het klaar gekuier. Hulle is verlede week al terug huis toe. O, oh, dan is dit goed. Totsiens dan. Ek sien jy het al jou koeldrank opgedrink, Ninnie. Kan ek vir jou nog 'n bietjie gaan haal? Was dit lekker? Kom jy saam met my op boontoe, Ninnie? Nou toe kom. Dis waar jy van nou af gaan slaap, hoor. Hou jy daarvan? Ek het vir jou koeldrank op die tafel neergesit. Jy kan daarvan drink as jy dors word. En toe wil jy nou in jou bedjie inklim en slaap. Nou goed, jy is seker moeg na die lang stap hiernatoe saam met Tjoek Tjoek. As jy vandag wakker word en jy voel bang of eensaam, moet jy my kom wakker maak. Sal jy, Ninnie? My kamer is net hier langs joune. Lui net jou klokkie in my oor en dan sal ek wakker word. Ek slaap nooit vas nie. Nou ja, soet slaap. Jy en die ander kinders gaan môre sommer lekker speel. Lekker slaap, kindjie. Slaap sy? Ja, Ek het nou net gesit en wonder, mamma. Dink jy daar's iets in jou ouma se medisyneboekie wat haar dalk gesond gaan maak? ek weet nie. Ek weet nie of medisyne iemand wat onsigbaar is weer sigbaar kan maak nie. Seker die moeite werd om te probeer. Nou gaan kyk of jy iets kan kry. Kan nie onthou of ek al so iets in ouma se medisyneboekie gesien het nie. Ek wil vreeslik graag sien hoe sy lyk. Ah, hier is dit. Kom ons kyk of ons hierin iets kan kry. Hangstert, hartseer oë, hart sonder liefde. Wag 'n bietjie, dit lyk na iets. Die resep was agter in die medisyneboekie in 'n bewerige handskrif geskryf. Maar dit moes die regte een wees, want dit het gesê geneesmiddel vir iemand wat al hoe dowwer raak en moeilik raak om te sien. Dit was 'n baie ingewikkelde resep. Ek hoop regtig ouma se resep sal werk, skat. Ouma se medisyn het nog altyd gewerk. Ook weer waar, ja. Wat dink jy, mamma? Dink jy klein Ninnie slaap dalk nog? Haai, kyk, 'n mens kan Ninnie se skoene sien. Hallo, mo pappa. Môre, my my. Het jy nie al opgestaan, mo pappa? Ja, sy was al vroeg wakker. Waar sy het al geëet? Ek is nie seker nie. Hoekom gaan kyk jy nie? Dalk is sy nog in die eetkamer besig om te eet. Kom gou snap snap. Waar is Ninnie? Waar is sy? Wag stadig nou julle twee. Sy is besig om gou-gou haar medisyne te drink. Kom nou, een lepel vir Moeman. Das is reg. Die medisyne sal sommer gou begin werk, jy sal sien. Ai, kyk, haar skoene sweef in die lug. Ja, toe sy vanoggend uit die kamer uitkom, kon mens haar skoene sien. Dis darem 'n snaakse paar skoene. Maar sy het 'n pragtige paar voetjies. Ek weet moe mamma se medisyne is goed, maar ek dink nie dit kan so vinnig werk nie. 'n Mens moet seker baie snaaks lyk as jy verkies om liewer onsigbaar te wees. Moet jou nie aan my steur nie, Ninnie. Dis maar haar manier van praat. Sy bedoel niks leliks nie. Ek sê net altyd wat ek dink. Hoekom kan 'n mens nie sien hoe sy die kos insluk nie? Wat gaan ons vandag met Ninnie doen? Goeie vraag, ek wonder self. Kom ons gaan bliksampioene. Dis te vervelig, ek kry nooit iets nie. Hoe klink dit vir jou, Ninnie? Is jy lus daarvoor? Dan is dit afgehandel. Kom ons kyk wie die meeste sampioene kan pluk. Jy sal eers weer vir my moet verduidelik watter kan mens eet. Vir my lyk hulle almal dieselfde. Is julle reg? Papa, papa. Kyk, vanoggend kan mens Ninnie se skoene al sien. So waar. Min dinge wat moe mamma se medisyne nie kan regmaak nie. Weet nie of dit die medisyne is nie, want sy het dit nou net eers gedrink. Al wat ek kan dink is dit werk vinniger omdat sy nie nou 'n lyfie het nie. Ek dink dit is omdat sy nie meer by haar tante is. Ja, dit is moontlik. Mamma, ons gaan Ninnie saam met ons vat om te gaan sampioene pluk. Ja, dis 'n baie goeie idee. Môre julle. Môre moe my. Môre, moe my. Waar's Ninnie vanoggend? Liewe land. Dis 'n vreeslike klomp sampioene. Hoe het jy dit reg gekry? Jou mandjie is amper propvol. Ek kon maar net die helfte soveel bymekaar maak. Ai, Moeman, hoeveel sampioene het jy al gepluk? Hm? Goeie gedorie, dis maklik 4 keer soveel as wat ek gepluk. Ja, ek weet dis baie sampioene. Jy het nog nooit soveel gepluk nie. Ek weet nie, iets voel nie vir my reg nie. Hm? Oh, dis toe nooit jy wat al die sampioene gepluk het nie. Nee, jy's reg, dit was nie ek nie. Hier is my mandjie. Ek weet jou, daai aklige tante van haar het nooit dat sy die sampioene gaan pluk nie. En nou probeer sy vir altyd in. Ek weet jou al wat die ou tante haar toegelaat het om te doen was om die mandjies te dra. Sis tog, het moes verskriklik gewees het. Hier so stinkie. Wat kom maak hy hier? Wil julle hê ek moet sy neus vir hom byt? Hallo julle, ek het julle lanklaas gesien. Nie lanklaas genoeg nie. As ek reg onthou het jy laas my swembroek in gom gedruk. Ja, maar jy kan nie stry dat dit baie snaaks was nie. Wat sy mandjie sweef hier op sy eie in die lug rond, hè? Ek wil nie ongeskik wees nie, maar ek gaan jou nie vertel nie. Dis seker dokter Weet se werk. Gits, dink net aan al die dinge wat 'n mens kan doen as niemand jou kan sien. Kom julle, kom ons loop liewer. Ek sal jou mandjie vir jou dra, Ninnie. Kom met ons dadelik loop, Ninnie. Hey jy, wat 'n mens nie kan sien nie, noem hulle jou nou Ninnie omdat jy niks is nie. Het jou stem ook weggeraak. Hey jy, kan jy my hoor? Hou op met jou geskree, Stinkie. As jy so te kere gaan, maak jy haar bang. O, dan sien Ninnie van julle nog boonop aan meisiekind, 'n nikswerk meisiekind wat nie eers boe of baak is en ag, foei tog. Hou nou op, Stinkie, of ek gaan Of jy gaan wat hê, moeman. As jy nie nou ophou om vir Ninnie te pla nie, gaan ek baie baie kwaad word vir jou. Wel, sonder haar voete sou sy 'n perfekte bankrower gewees het. Jammer, maar dit sal nie werk nie, meneer Stinkie, want sy is besig om weer sigbaar te word. Gister kon mens haar voete ook nie sien nie, maar vandag kan jy hulle duidelik sien. Maar as ek my nie misgis nie, is hulle weer besig om te verdwyn. Lyk my mens moet daar net bang maak. Ag nee, nee. Dit is hulle. Dis jou skuld dat haar voete weggeraak het. Ja, nou kan sy vir my banke roof. Niemand sal weet dis ek nie, want niemand kan haar sien nie. Dis die perfekte plan. Sy sal nooit vir jou 'n bank beroof nie, al doen jy ook wat. Ons gaan sorg dat sy een van die dae weer heeltemal sigbaar is. Sy drink van Moemama se medisyne en dit werk altyd. Wie se mandjie is dit hierdie? Dis myne en my meisie. Die sampioene wat jy gepluk het, lyk baie mooi. Ons het nie soveel gekry soos gewoonlik nie, want Ninnie het vooruit gehardloop en almal gestaan en pluk. Nee, jy het heeltemal genoeg gepluk, maar ongelukkig kan 'n mens hulle nie eet nie. Dit is duiwelsbrood. En die een word vleegif genoem. Hulle is albei baie giftig. Ek neem aan dit is snifsnaf en moemens in die, né? Ons het nie giftiges gepluk nie. Ah, nee, nie soveel soos Moemey en Mymey nie, maar hier is 'n giftige stinkhoring en hier is 'n kopertrompet. En julle albei het witmis sampioene in julle mandjies. Ah, dit lyk goed. Dit moet seker Ninnie se mandjie wees. Hier is nie 'n enkele giftige sampioen in nie. Hoe het sy dit reg gekry om alleen soveel sampioene te pluk? Waar is jy nou, Ninnie? Kom hier na toe, skat. Toe Ninnie, jy hoef nie so skaam te wees nie. Jy kan tog nou maar uitkom. Dit is wat ek nou 'n mandjie vol pragtige sampioene noem. Ons gaan heerlik smil vanaand. Haai, jou goed is terug. O, dis wonderlik, Ninnie. Ek hoop ons sal een van die dae jou gesiggie ook kan sien. Ja, ek is doodseker dit gaan sommer binnekort gebeur. Jy moet jou nie te veel aan Stinkie steur nie, Ninnie. Hy is net 'n groot prater. As daar iets is wat jou ongelukkig maak, dink dan net aan iets anders. Dis my filosofie in die lewe. As iemand jou pla of ongelukkig maak, byt sy neus. Dis my filosofie in die lewe. Enigiemand wat so 'n mandjie vol wonderlike sampioene kan pluk, verdien daarom om sigbaar te wees. Dis wat ek sou sê. Dink jy nie ook so nie? Kyk, mens kan haar hele onderlyf sien. Dis fantasties. O, dis wonderlik, Ninnie. Ek kan nie wag om te sien hoe lyk die res van jou nie. Ja, ek ook nie. Maar ek dink nie muisgrys is die regte kleur vir so 'n oulike dogtertjie soos jy nie. Sien jou môre, Ninnie, en onthou jy kan môreoggend slaap tot so laat as wat jy wil. Jy moet lekker slaap. Huh? Hoekom slaap Boema maar nog nie? Wat op aarde doen jy, mamma? Weet jy watter tyd van die nag is dit? Jy moet kom slaap. En hoe lyk dit vir jou, pappa? Mooi. Dit is 'n pragtige rokkie. Dis nogal lekker om iemand in die huis te hê wat klere dra. Hoe dink jy sal Ninnie hierin lyk? Wat is dit? Die? Dis 'n lint. Papa. Môre my, jy's darem vroeg op vanoggend. Waar's Nanny? O, sy slaap nog. Jy's vroeg wakker. Kan 'n mens al meer van haar sien? Kom ons gaan kyk. Dis is om 'n Kersfeespresent op te maak, dink jy nie so nie? Vir my voel dit meer soos 'n hele string persente. Elke dag maak 'n mens 'n nuwe een oop. Ja, dis waar, né? Ek dink dis nogal opwindend. Elke dag kry mens kans om so ietsie meer van Ninnie te leer ken. Luister, ek dink daar het nou net 'n deur oopgegaan. Dan is sy al wakker. Ek hoop sy het die nuwe rokkie gekry wat ek langs haar bed neergesit het. Kyk, sy het die rokkie aangetrek en dit pas so Nou waar. weet mens ten minste waar haar gesiggie is. Ja, ek moet sê dis darm nou baie beter. Dankie julle. Dankie vir alles. Sy het haar stem teruggekry. Alhoewel mens nog nie Ninnie se gesiggie kon sien nie, was dit 'n groot verligting dat sy weer begin praat het. Want dit voel nogal aardig om met iemand te praat wat nie met jou terugpraat nie. Nou ja, dis fluit fluit en die storie is uit, klein Moomin. Maar jy kom gou weer terug, want ons sien daarna uit, klein Moomin. Deur in die wêreld gaan maak ons 'n draai, woeps op 'n pultjie jou speelblik as paai, klein Moomin. Moomin. Gou gou het jy in ons harte gekruip, klein Moomin. 'n Redder van ieder en elk in die knyp, klein Moomin. Jy's ons vriend en ons held, ons gaan waar jy gaan, deur dik en dun volg ons jou selfs na die maan, klein Moomin.